Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Ek begin sommer reg hier aan die begin en ek wil vir julle sê hierdie teks is groter as ek. Is groter as enige een van ons en dit skiet ver verby enige een preek. Om eerlik te wees, as hierdie stukkie jou Bybel was vir 'n jaar en jy het hom elke oggend gelees, sou jy nie die rykdom van hierdie stukkie kon uitput nie. Dit is kosmies. Dit is almag op almag. Dit is die misterie van God geopenbaar aan ons in sy seun Jesus. En dit is fundamenteel tot ons verstaan van Jesus plus niks. Jesus plus niks vind sy volheid in hierdie teks. Ek het een skrywer teëgekom wat hierdie gesê het, dis nie super 'n komplekse quote of iets, so ek gaan nie opkom nie, maar hy sê, I would not exaggerate to say that this is one of the greatest paragraphs in the history of the world. It is dense with foundational and all-encompassing truth, and it is boldly Christ-centered. These may be the most important consecutive verses in the Bible. Here is the heart of what the Christian faith teaches about everything, undiluted, packed tightly into one short paragraph. En al hierdie is om te sê, hê vanaand 'n groot verwagting vir hierdie woord, maar 'n klein verwagting van my preek. Want ek kan nie justice doen aan die glorie van hierdie teks en van wat God vir ons hier wil sê nie. Inteendeel, ek glo dis hoe God dit bedoel het. Die waarde van hierdie teks lê nie in hierdie een preek nie, dit lê in om alleen. Dit lê vir julle om alleen te gaan sit en te gaan mediteer daarop na hierdie preek. Te gaan bid oor hierdie teks, dit oor en oor te gaan lees en om te bid dat die Gees hierdie diep waarhede sal openbaar in jou hart. Dit is waar die waarde van hierdie teks lê, want dit is groter as een preek. En so moenie dat vanaand die laaste keer wees wat julle vanaand in hierdie teks inklim nie. So met dit als gesê, kort ek en ons die Gees vanaand vir hierdie woord. So ek gaan weer bid, ons kan nie genoeg bid nie. So kom ons bid net nog een keer saam voor ons in hierdie preek inspring. Almagtige God en Vader, Jesus Christus, kom vanaand en openbaar U self aan ons deur die Gees. Spiritual truths are discerned through the Spirit, Lord. En so bring U Gees en doen daai werk in ons midde. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. So, ek begin vanaand en ek wil hê julle moet saam met my verbeel. Verbeel saam met my, julle staan teen 'n kraans in soos die Amazone woud. Dis 'n kraans, ons hierdie groen woud agter jou en daar's hierdie kraans voor jou wat net in 'n skeer in die aarde in neerdal. 'n Massiewe kraans en daar's 'n brug wat vanuit hierdie kraans uitspan na die ander kant toe van hierdie skeer. En hierdie tipe brug, dis is regte Indiana Jones vibe jungle brug, okay? Die brug is so lank, hy verdwyn in die wolke in van hierdie kraans. Jy kan nie die ander kant sien nie. Jy kan nie die eindbestemming sien nie, maar soos wat jy kyk na hierdie brug, wat dink julle is die eerste vraag wat jy jouself sou vra as jy daar gestaan het? Obviously, sê jy jouself vra, is hierdie brug veilig? Soos wat ek afkyk, soos ek kyk na waarvan af hierdie ding gemaak is hierdie brug veilig? Gaan hy my kan kry tot aan die ander kant? Dis die eenvoudige vraag. En jy gaan nie 'n voet op hom sit as jy enigstens twyfel nie. Verbeel jou, hierdie brug is die essensiële oorgangspunt na die volheid van die Christelike lewe. Al sien jy dit nie,
Al twyfel ons baie keer, die bestemming aan die ander kant van hierdie brug is vreugde, vrede en krag vir 'n radikale sold out lewe vir Jesus. Dis die ander kant brug. Die volheid van alles wat Christus vir ons wil hê, dit lê aan die ander kant en wag vir jou. Jy moet net oor die brug kom. Nou onthou hierdie kerkie, die Kolossense, hulle was 'n klein nederige kerkie en hulle was gebombardeer deur valse leringe wat vir hulle gesê het Jesus alleen is nie goed genoeg nie. So in die geval van my storie sê hierdie mense vir die Kolossense die brug is nie ten volle betroubaar nie. Hierdie brug gaan jou nooit na die ander kant kan kry nie. Jy gaan nooit die feit van die rykdom van die Christelike lewe kan geniet as jy net hierdie brug gaan vertrou nie. Hy gaan in mekaar inval. Jesus kan nie vir jou die volheid van die Christelike lewe waarborg nie. Hy kan nie. Hulle sê hierdie brug is oud. Hy is verweer. En julle moet 'n klomp plannetjies maak om julleself veilig te hou. Julle moet julleself red. Vat toue, span goed in plek. Kyk, kry 'n kaart, beplan 'n pad om deur die woud. Maar daai brug is nie goed genoeg vir wat jy wil doen nie. My vraag is, die volheid van die Christelike lewe in hierdie situasie, sou dit hulle gehelp het om te sien wie hierdie Jesus regtig is. Sou dit hulle gehelp het om die brug werklik te verstaan. Sal dit hulle gehelp het om te sien net hoe alomvattend hierdie Jesus se redding regtig is. Sal dit nie gehelp het om uit te vind net presies hoe betroubaar hierdie brug nie is nie. Die antwoord is ja, dit sou. Dit sou hulle gehelp het en dis presies wat Paulus in hierdie teks doen vanaand. Dis presies wat God vir ons wil wys vanaand. Hy wil vir ons wys. Hy wil vir ons wys dat hierdie brug gemaak was om nooit te kan val nie. Hierdie brug was gemaak om, hy's nie moontlik, hy kan nie moontlik in mekaar inval nie. Dis nie moontlik. Hy is die stewigste en veilige oorgangspunt tot die volheid van die Christelike lewe. En ons moet hierdie vanaand hoor. Ons kort hierdie preek. Want ons is geneig om te dink in die geestelike reis wat ons stap met in ons verhouding met, is ons geneig om te dink ons is nie goed genoeg nie. Ons kan nooit die volheid en die radikale rykdom van die Christelike lewe bereik nie, want iets is fout met ons doen nie genoeg nie. Ons lees nie genoeg Bybel nie, ons bid nie genoeg nie, ons is nie bold genoeg nie, ons sondig te veel. Ons het nog nooit radikaal agter Jesus aangehardloop nie, ons kan nie, ons is nie goed genoeg nie. Aan die een kant. Aan die ander kant vertrou ons onsself meer as die brug voor ons. Ons sal liewer onsself wil red voor ons die brug wil vertrou. En hoor my, hierdie goed kan waar wees in jou hart, sonde, die feit dat ons nie met Jesus tyd van hierdie goed kan waar wees ons, maar dis nie ons fundamentele probleem nie. Dis nie ons fundamentele probleem nie. Dit is nie wat in jou pad staan nie. Dis nie wat jou keer om op die brug te staan nie. Hierdie goeders gaan niks verander nie. Dis nie wat jou keer om 'n tree te vat op hierdie brug nie. Die een ding wat in jou pad staan, om radikaal te hardloop oor hierdie brug, vol vertroue in die seun van God, en om die ander kant te bereik, en die volheid van die Christelike lewe te geniet, die een ding wat in jou pad staan, is dat ons nie 'n groot genoeg prentjie het van wie hierdie Jesus is nie. Ons as disippels, ons staan soos bangbroeke en kyk vir hierdie brug. Ons weet Jesus soek alles van ons. Ons weet selfs die lewe waarna hy ons uitroep is 'n ryk en mooi en radikale goeie lewe, maar ons weet hy eis dat ons meer van onsself moet gee. Hy eis dat ons hom moet vertrou, dat ons lewe in sy hande moet plaas. Ons moet op hierdie brug tree, ons moet op hom staat maak, ons moet hom vertrou. Maar ons staan bang vir hierdie brug, want ons het 'n klein prentjie van wie Jesus is. Dalk het ons al die eerste paar tree gevat, maar weet die begin van die brug is makliker as die middel van die brug en ons stop.
Ons stop in vrees, soos wat ons die wolke voor ons sien en die skeer van die aarde sien en die eindelose put waarin ons kan val en ons stop, ons wil nie meer gee nie. Ons wil net so 'n bietjie vir Jesus gee. Maar nou skielik vertrou ons nie meer die brug nie. Dalk is dit waar ons is vanaand. Hoekom? Hoekom vind ons onsself in hierdie situasie? Hoekom wil ons nie die tree nie? Hoekom stop ons? Want diep binne ons, en vergewe my, maar ek gee nie om wat jou verskoning is nie. Die realiteit is dat diep binne jou glo jy nie Jesus is ten volle betroubaar nie. Dit is die essensiële waarheid van die teks vir ons wil uitwys. Jesus is net nie goed genoeg vir jou nie, jy wil hom nie vertrou nie. Jy dink jy kan iets doen aan jou lewe wat beter is as wat hy vir jou kan gee. Jy dink jy kan jouself red, jy dink jou visie, jou plan vir jou lewe is beter as sy visie en sy plan vir jou lewe. Iets van jou geloof teenoor die seun van God is klein en nie betroubaar nie. En so, jy gaan nie oor die brug loop nie. Jy gaan nie oor die brug loop nie. Dit is die realiteit. Vanaand se teks praat met ons op verskeie vlakke. Verskeie vlakke. Maar die challenge is dat op elke liewe vlak, waar ook al jy jouself mag bevind, waar ook al ons onsself bevind vanaand, gaan dit oor wat jou prentjie is van Jesus, wat jou prentjie is van hierdie brug, hoe betroubaar hy regtig is. Dit is wat God se woord vir ons vanaand wil wys. Ons gaan na 3 punte kyk vanaand. En elke punt gaan vir ons ietsie wys, opnuut wys, net hoe groot en hoe almagtig Jesus is. So kom ons spring sommer reguit in die eerste punt in. Vers 15 tot 17, Christus allerhoogste bo oor die heelal. Dis die eerste punt. Christus allerhoogste bo oor die heelal. Vers 15 tot 17, He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For by him all things were created, in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or dominions or rulers or authorities, all things were created through him and for him. And he is before all things, and in him all things hold together. Ryk woorde. Paulus begin, en hy het laasweek toe Ruben gepreek het hy gebid vir, sy presiese woorde was vir die kerkie, give them, Lord, knowledge and all spiritual wisdom and understanding. Hy het gebid vir die kerkie. Hy het gesê, gee hulle al hierdie wysheid en waarheid. Help hulle om te verstaan, understanding. En ek verstaan nou hoekom hy dit gebid het, want hy het geweet wat hy gaan skryf hier vanaand. Hy begin nou met 'n visie van Christus wat so groot is dat as ons nie bid vir understanding nie, gaan ons dit mis. In die vorige punt het hy gepraat van the beloved son in whom we have redemption. En nou brei hy uit op the beloved son. So in vers 14, die he is Jesus. Dit is die beloved son in whom we have redemption. En die eerste beskrywing wat hy hier gee van Jesus is dat hy is die image of the invisible God. So, wat ons hier moet sien is, God was nog altyd invisible. God was nog altyd ver en al die eeue onbekend. Daar was geen beeld van God nie en inteendeel daar mag geen beeld van God nog ooit gewees het nie. In elke ander geloof, en jy kan gaan kyk in elke liewe ander geloof, was daar 'n baie duidelike beeld. Of dit nou 'n goue kalf is of 'n standbeeldjie van 'n Boeddha, daar was nog altyd iets om te aanbid. Maar nie van die ware God van die Bybel nie. Geen prentjie, geen standbeeld sal ooit kon justice doen tot die glorie van ons God in die Bybel nie. Inteendeel, hy straf, dis die doodstraf om 'n beeld van God te geskape het. Soveel so, die punt is, enige beeld is so beledigend teenoor die realiteit van God, dat hy sy woede sal uitkom teenoor jou. Hy weier om geskape te wees, hy weier om in 'n statue of iets in te verander word. Toe God met Moses gepraat het, toe stel God homself voor as, I am who I am. Moses vra, wie is jy? God sê, I am who I am. God sê, Moses, ek is net. Wil jy weet wie ek is? Ek is. Ek is.
So God was nog altyd invisible in hierdie opsig. Hy was nog altyd net gesien in die brandende vuur of in die wolk, of wanneer sy stem dreun en die aarde bewe, word ietsie van hom gesien. Maar dit het alles verander toe Jesus gekom het. Sê, Jesus was die seun van God. Sê, hy was vir die eerste keer in die geskiedenis van die heelal, in die skepping van die wêreld, was hy die eerste keer 'n werklike, ware uitbeelding van God. Hy was die eerste ware image of the invisible God. Wanneer ons na Jesus kyk, kan ons vir die eerste keer vir God sien. Een kommentator, dis ook 'n kort quote, jy hoef dit saam met te lees nie, maar een kommentator sê, in referring to Jesus as the image of the invisible God, sê hierdie ou, Paul means that Jesus is the very substance of God's purposes and intentions for creation. He, Jesus, is God's pattern for all of life, and through him, God will restore a broken and fallen creation back into his likeness. So, wil ons weet wie God is? Wil ons weet wat in God se hart aangaan? Wil ons weet hoe dink God oor ons? Gooi jouself neer voor Jesus. Daar is 'n hele wêreld daar buite, en dalk selfs van ons hier vanaand met 'n totaal en alles skewe prentjie van God. Maar in Jesus kan God geken word. Hy kan intiem geontmoet word. Hy kan gesien word, hy kan geniet word. Johannes 1 vers 18. No one has ever seen God, the only God who is at the Father's side, but he, Jesus, has made him known. Hebreërs 1 vers 3. Stunning vers, wat eintlik hierdie teks van ons gedeksgedeelte parallel, sê, he, Jesus, is the radiance of the glory of God. And, Jesus, is the exact imprint of God's nature. And he, Jesus, upholds the universe by the word of his power. Maar dis nie net dat Jesus vir ons wys wie God is nie. Dit is dit. Hy is die perfekte uitbeelding van wie God is, maar hy is ook die perfekte Adam. So wanneer Paulus hierdie woord image gebruik, verwys hy terug na Genesis 1 toe, waar God gesê het, toe hy het vir Adam geskape, en toe sê hy, ek het jou geskape in my beeld. I've created you in my image. Dit was die oorspronklike roeping van ons as mense, nie om te lewe vir onsself nie om die lig op onsself te skyn. Ons oorspronklike roeping as mens in Adam was om uitbeeldings te wees van wie God is. Ons moes groot reflekteerders gewees het wat die glorie van God uitwys. Dit was ons roeping. Maar ons het gekies om vir onsself te lewe. En ons het saam met Adam geval in sonde. En saam met daai val het die hele wêreld geval in sonde, en daar het 'n vloek oor die hele heelal geval, 'n vloek van sonde en dood. Die volgende beskrywing, die beskrywing van Jesus hier wys vir ons toe Jesus gekom het. In sy menswording was hy nie net die perfekte uitbeelding van God nie, maar hy was ook die perfekte mens. Hy het die roeping wat God aan ons gegee het teruggevat. En hy reflekteer nou perfek wie God is. Die volgende beskrywing hier is dat Jesus the firstborn is of all creation. Nou Paulus kan nie moontlik verwys na Jesus as firstborn in die opsig dat hy eerste geskape was nie. Dis net nie moontlik nie. Daar's te veel ander tekste wat vir ons sê Jesus was in die begin met God en Jesus was nog nooit geskape nie. Jesus was nog net altyd. Before Abraham was, I am. Nee. Johannes 1, in the beginning was the word and the word was with God. Vers 17 in ons teks sê presies dit. So wat probeer Paulus kommunikeer deur te sê hy is firstborn? Hy probeer kommunikeer iets wat baie algemeen was in die eerste eeu. In hulle dag en tyd was om eerste gebore te wees dit beteken jy ontvang die volle inheritance van jou vader af. Jy ontvang alles wat jou pasin was.
En so wat hier gekommunikeer word is in die drie-enige verhouding van God. Weet ons, Jesus het sy status neergelê toe hy mens geword het. En die wil van die Vader en die begeerte van die Seun was dat hy sy lewe sou gee vir ons. Maar die beloning vir sy gehoorsaamheid teenoor hierdie missie van God om ons te kom red, was dat hy die erfgename sou geword het van die heelal. Die teks wat dit die mooiste uitbeeld is, Filippense 2 vers 5 tot 11. Hierdie kan julle wel saam lees, want dit is so belangrik, en dit beeld hierdie uit Jesus stap homself uit en ontvang die aarde as 'n erfgenaam, beeld daai beginsel so, of daai prentjie so mooi uit. So lees Filippense saam met my. Christ Jesus, who though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, held on to. But he emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of men. And being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. En wat was God se beloning vir hierdie gehoorsaamheid? Vers 9 en 10. Therefore, hierdie is die beloning. God has highly exalted Jesus Christ and bestowed on him the name that is above every name, so that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Jesus ontvang die aarde, die heelal, die skepping as die erfgenaam, as die eerstegebore reg, is dit nou syne. Toe hy opgevaar het, net voor hy vir sy disippels baie gesê het, wat sê Jesus vir sy disippels? Hy sê, all authority in heaven and on earth has been given to me. Sien dat die skepping is oorgehandig nou aan die Seun. Die een wat die kruis verduur het vir ons, die skepping is syne. Die een wat hier op die aarde gewandel het met ons, hy verstaan ons menswees beter as enigiemand. Hy besit die heelal. Paulus gaan aan in vers 16 en hy sê, so hy sê, hy is die eerste gebore van die heel, hy besit alles van die skepping. En ons vra, maar hoekom? Vers 16, hierdie is hoekom, for by him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers and authorities, all things were created through him and for him, and he is before all things, and in him all things hold together. Dis hoekom hy alles besit. God het sy woord gepraat in die begin, en toe was dinge geskape, reg? Hy het gesê, laat daar lig wees, toe was daar lig. Maar wie was die woord van God wat uitgegaan het en die lig gemaak het? God het gepraat en toe gaan sy woord uit. En wat was die woord wat daai ding geskaap het? In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Daai woord wat uitgegaan het en fisies die lig geskaap het, was Jesus. Hy was die woord van God wat uitgegaan het. Hy het geskape. Hy het die heelal geskape. Daai woord wat gepraat was deur God was Jesus. Hy was daar in die begin en alles was deur hom geskape. Elke woord wat God gepraat het, was realiteit gemaak in Jesus. Was geskape deur Jesus. All things in heaven and on earth was created through him and for him. Ons hoor partykeer hierdie woord alles. Maar dit sink nooit regtig in nie, nee. Dis alles, maar nee, wat beteken dit? Paulus brei so uit. In heaven and on earth. Dit is alles bo en onder. Alles in die hemelruim en alles op die aarde. Elke liewe ster en planeet in die eindelose hemelruim was geskape deur Jesus. Elke liewe een van die triljoene op triljoene sterre. Nie net dit nie, alles op die aarde. Elke spesie wat ontdek is en elke spesie wat ons nog nie eens ontdek het nie. Elke vis, voël en dier, elke bergreeks, elke boom, elke blom, elke bakterie, alles was deur Jesus geskape.
Paulus maak die punt so duidelik. Dis asof hy las by invisible and visible. Hy las nog 'n beskrywing by. Dis asof hy elke liewe teenargument wil afbreek voor dit nog kom. Ja, maar wat van die dinge wat ons nie sien nie, Paulus? Nee, alles. Visible and invisible. Daar's niks wat hierdie skepsel, daar's niks wat Jesus nie geskaap het nie. So visible and invisible, dit wil sê elke engel, die geestelike wêreld wat hier om ons beweeg, wat ons nie sien nie, wat ons nie verstaan nie, maar wat aktief is hier om ons, elke liewe engel, elke liewe bose gees, wat gerebel het teen God, Jesus het hom geskape. Hy sê verder, elke autoriteit, elke mag, aards en geestelik, whether thrones or dominions or rulers. So wat hy sê is, alles wat mag het, alles wat voel asof hulle 'n mate van beheer en autoriteit het, van 'n manager tot 'n koning tot 'n president, hulle moet almal weet, hulle was geskape, en aan hulle is hierdie mag geleen, deur die koning van alle konings. Want Jesus het hulle geskape. Julle alles buig die knie tot Jesus. Alles. Dis wat dit beteken, wanneer dit sê, alles was deur hom en vir hom geskape. Wat beteken dit as iets vir jou geskape is? Dit beteken iets, alles buig die knie vir jou, alles gaan oor jou. So die wêreld draai nie om ons nie. Dit doen net nie. Dit draai nie om ons as mens nie, dit draai nie om jou nie, dit draai nie om my nie. Ons is by verre nie die belangrikste ding in die heelal nie. Ons is nie. Jou toekoms, jou planne, jou lewe is 'n druppel in die oseaan van God se ewigheid. Dis 'n druppel in die oseaan van God se storie, nie jou storie nie. Jesus is die belangrikste ding. Alles is vir hom. Alles buig die knie tot hom. Alles draai om hom, die heelal draai om Jesus. Dis alles vir hom. Jesus staan as die pinnacle van alles. Ek het hier 'n quote wat my probeer help om hierdie in woorde om te sit. So David Mathis sê die volgende. Lees saam met my. This world exists as it does, and it is what it is. And it has the story that it does in view of his Son. Through the agency of his Son, working together with him in creation, and it is for his Son, to honor and glorify and accent his supreme worth and majesty. All creation is in Jesus, through Jesus, and for Jesus, which means there is not anything in this world and in your life that does not relate to Jesus. We often do not see how, but the problem is not with his being, but with our seeing. Ons sien dit nie, want ons is te gefokus op die storie wat om ons draai. Ons dink dit gaan oor ons planne, ons toekoms, ons bydra, ons 80 jaar op hierdie aarde, dis waar dit gaan. Nie die ewige koning en skepper van die heelal, Jesus, wat sy lewe neergelê het nie. Dis nie waar die heelal gaan nie. So ons sien dit nie. Ons lewens gaan so oor onsself. Asof dit nie genoeg is nie, is daar nog een sin. Nog 'n sin wat hier bykom. Om ons te nederig deur die glorie en almag van ons redder. Hy sê, Jesus is before all things, and in him all things hold together. So hy was, en toe was niks. So hy was net daar, en toe was niks daar. En nou, nadat hy als geskaap het, nou word alles binne in hom vasgehou. Soos 'n kind 'n bal vashou, en soos daai kind kan presies besluit wat hy met hierdie bal wil doen, so hou Jesus Christus die heelal vas. En as hy sy hand sou onttrek, sou die skepping met eens in mekaar insak. Want dit word vasgehou in hom. Die scroll waarvan ons gelees het in Openbaring, daai scroll is die toekoms van die wêreld in Openbaring.
En Jesus is waardig om dit vas te hou. Net Jesus alleen. Julle, die punt hier van hierdie visie van Christus, daar's nie regtig application nie. Die application is, gooi jou klein prentjie van Jesus by die venster uit en sien die redder wat ons aanbid. Dis wat ons moet doen met hierdie. Maar daar is 'n baie belangrike vraag wat jy jouself kan vra, wat ek myself kan vra, wat ons onsself moet vra, en dis dit, is daar enigiets anders waarvoor jy jou lewe kan gee, wat so waardevol is, soos die glorieryke en almagtige Christus Jesus, is daar? Kan enigiets meer betekenis dra in jou lewe as hierdie Jesus? Wat gaan jou lewe werklik significant maak? Wat gaan jou lewe werklik vol en ryk maak? Hoe gaan jy jou merk los? Net deur die koning van die heelal te dien. Om saam met die plan van God te gaan en hierdie seun te lewe vir hierdie seun, om hom te verhef, om jou lewe oor te gee, om net deur dit, dan kom die ewigheidswaarde van God en dit word deel van jou lewe en jy word deel van God se plan vir die heelal. En jou lewe is nie net meer 80 jaar op 'n aarde wat gaan vergaan nie, maar jou lewe word deel van die ewigheid. Deel van God se groot roeping op hierdie aarde. Maar buiten Christus, om te lewe vir hier en nou, dit voel puntloos. Dit voel net absoluut puntloos in die lig van wie Jesus is. My ander punte is korter, ek beloof. Christus, die allerhoogste oor die nuwe skepping, vers 18 en 20, die tweede punt. Jesus is nie net die koning allerhoogste oor die heelal nie, maar ook oor die nuwe skepping wat kom. Vers 18, and he is the head of the body, the church. He is the beginning of the firstborn from the dead, that in everything he might be preeminent. Preeminent beteken supreme, nommer 1. For in him all the fullness of God was pleased to dwell, and through him to reconcile to himself all things, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his cross. Christus is die begin en einde van alle realiteit. Maar nie net van ons huidige realiteit nie, maar ook van die een wat kom. So ons sien weer eens hierdie woord firstborn. Baie mense dink hierdie was soos 'n hymn, en ons het nou net die eerste vers gedoen van die hymn, en nou doen ons die tweede vers van die hymn. En hierdie twee stukke hang so half saam, die heelal en die nuwe skepping wat kom, en dis soos 'n liedjie wat hulle oor en oor gesing het van wie Christus is. En die punt hier, die ding wat ons hier moet sien, is dat daar selfs al heers Jesus oor die heelal, is daar nog een ding. Daar was een groot probleem met hierdie skepping. Een massiewe probleem wat niemand kon oorkom nie. En dit is sonde, die dood. Sê sonde en die dood en die vloek oor die heelal wat hang hier, dit is 'n konstante herinnering van ons sonde en die gevalligheid van die wêreld. En dis die een ding wat niemand kan wen nie. Niemand kan die dood wen nie. Dit hang oor ons. Ons wat geskape was om vir die ewig te lewe, ervaar die dood. Dis hierdie realiteit wat so gebroken is, en ons sien dit en ons voel dit elke dag, selfs nou. Maar hierdie maak Jesus preeminent, hierdie maak Jesus supreme, want hy was die baanbreker. Hy was die een wat die dood oorwin het, en deur hom oorwin ons almal die dood. Hy is supreme oor alles, want op een slag het hy die wêreld verlos van sonde en die dood. Hy het op een slag gerestore wat ons geruïneer het. Daarom lees ons, hy is firstborn from the dead. Ons sien weer in vers 19 hierdie groot woord for. Hoekom is Christus supreme oor die nuwe skepping? Want hy is firstborn from the dead, maar vers 19, hoekom is hy supreme? For in him the fullness of God was pleased to dwell. The fullness of God dwelt in Jesus. And through him, Jesus, to reconcile to himself some things. To reconcile
all things, to reconcile all things, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his cross. Wat ons hier moet sien, is die wonder van Jesus se kruisdood. Kyk, die mens het gesondig teen God. So dit maak net sin dat ons as mens moet regmaak waar ons gesondig het, né? Ons moet kan regmaak vir dit wat ons gedoen het. Die probleem is ons kan nie. Ons kan nie die volle woede van 'n heilige God op onsself neem nie. En saam met dit, ons kan nie die vloek omkeer wat die hele wêreld bedek het weens ons sonde nie. Dit is nie menslik moontlik nie. Ons het nie die krag in onsself nie. En saam met dit, Anselm sê dit in 'n manier wat my help. Anselm, 'n ou teoloog, sê, only man should make repayment for his sins, for it is man that sinned against God. Dit maak sin. And it is by man that the creation was ruined. Maar ons kan nie. Maar Anselm sê hierdie, hy sê, but only God could possibly make the necessary payment, since it is his eternal glory and holiness that is at stake. So ons moet regmaak vir wat ons het, maar net God kan dit doen. En dis die dilemma. Wat was God se antwoord op hierdie dilemma? Hoe het God hierdie probleem opgelos? Vers 19 en 20. For in him, in Jesus, God made man, all the fullness of God was pleased to dwell in Jesus, so that through him, to reconcile all things to himself, whether on earth, by the blood of his cross. Sien julle dat in Christus vind ons die perfekte Godmens, die een wat as mens gekom het en as mens gelewe het. Hy wat sy eie lewe kon betaal vir die gevalligheid van die mensdom. Hy kom namens ons as mens. Maar hy's nie net mens nie, hy's mens, maar hy's God. Want in hom all the fullness of God was pleased to dwell. Hy kon die onreg regmaak. Hy kon die skepping verlos. Want hy was en is God. John Stott sê dit so mooi, lees hierdie saam met my. God, because in his grace mercy, willed to forgive sinful men, and being truly merciful, willed to forgive them righteously, that is, without in any way condoning their sin, proposed, hierdie was sy plan, to direct against his very own self, in the person of his Son, the full weight of that righteous wrath which they deserved. The mystery, the mysterious unity of the Father and the Son rendered it possible for God at once to endure and to inflict the penalty. For in order to save us in such a way as to satisfy his righteousness, himself, his holiness, his justice, God, through Christ, substituted himself in our place. Divine love triumphed over divine wrath by divine self-sacrifice. Jesus is supreme oor alles, want in hom is the fullness of God. En dis omdat die volheid van God in Jesus die mens was, dat hy op 'n kosmiese vlak die heelal kom nuut maak. Hy kan alles reg. Hy het als geskape die eerste keer en hy gaan dit weer als kom restore in homself. Net deur hom. Alles gaan deur die kruis regmaak. En waar begin ons? Waar sien ons die begin daarvan? In die kerk. Hier en nou. Waar daar reg oor die wêreld 'n nuwe mense opgerig word wat nie meer lewe vir hulle self nie. Waarvoor lewe ons? Ons lewe vir Jesus. Dis 'n wonderwerk. Dis 'n wonderwerk. Want ons sondige natuur, dis so magtig, so kragtig oor ons dat ons wil net lewe vir onsself. Maar reg oor die wêreld is daar 'n beweging, herlewing van kerke, van mense wat lewe vir die glorie van Jesus. Dis die begin van die nuwe skepping. Daar's nog een ding wat ek net wil hê ons moet hier sien. Jesus is die brug waaroor ons moet hardloop.
En hy is groot en hy is almagtig. Maar as die hele heelal gaan oor hom, as hy preeminent is, as hy supreme is, dan wil ek hê ons moet net iets sien, nee, in vers 19. For in him the fullness of God was pleased to dwell, and through him to reconcile to himself. Daai woorde, to reconcile to himself all things. As Jesus preeminent is, en hy reconcile alles to himself, hy reconcile dit terug na homself toe, dan is Jesus die brug, reg? Jesus is die oorgangspunt na die volheid van die Christelike lewe toe. Maar Jesus is ook die eindbestemming. Want ons word nie gereconcile tot 'n lekker lewe nie. Ons word gereconcile terug na hom toe, to himself. Jesus is die means, hy is die manier hoe ons sal uitkom, maar hy is ook die eindbestemming. Partykeer dink ek, ons sien hierdie brug en ons weet ons moet oorgaan, en ons wil oor Jesus gaan en ons wil ergens uitkom waar Jesus nie is nie. Nee, Jesus is alles. Jy gaan oor die brug om by hom uit te kom en die volheid van die Christelike lewe. Waar geniet mens dit? Waar ervaar mens dit? Jy ervaar dit met Jesus. Jy ervaar dit met hom. Dit is die punt van alles. Die volheid van die Christelike lewe is om intiem met hierdie Jesus te wandel en te leef. Om met hom 'n verhouding te kan hê. En om hom te kan geniet. En om te weet, daar geniet jy vir God. Yes, hierdie is insane. Ek is regtig amper klaar. Hierdie is my laaste punt. En ek gaan hiermee afsluit. My laaste punt hierso, Christus is voldoende vir ons redding. Vers 21 tot 23. And you, vers 21, who were once alienated and hostile in mind, doing evil deeds, he reconciled to in his body of flesh by his death, in order to present you holy and blameless and above reproach before him. If indeed you continue in the faith, stable and steadfast, not shifting from the hope of the gospel that you heard, which has been proclaimed in all creation. So, die groot punt hier, die groot vraag hier, ek gaan vra dat Pedro hierdie slide ophou, want die groot vraag hier is reguit vir ons harte. Hier is wie Jesus is, hierdie is die brug. Hierdie is alles wat jy moet weet van Jesus. En hier sê hy, he is able to reconcile you. So hy vra vir hulle, glo jy nou? He is able to reconcile you. Hy gaan reguit vir hulle harte. So glo jy nou kan jy hom nou vertrou? Sal jy hom nou vertrou? Jy wat enemy is of God, jy's alienated, jy's ver van God, jy praat nie met God nie, jy's 'n vyand van God. Sal jy glo dat Jesus goed genoeg is om jou te reconcile? Gegee dat hy die hele heelal red. Glo jy dat hy jou kan red? Glo jy dat in die dood van sy liggaam en dat hy die prys vir jou sondes betaal het, dat alles, al jou sonde, al jou sleg, al jou kwaad, alles is weggevat en skoon gewas. Hy sê so, in order to present you holy and blameless and above reproach. 3 keer, holy, blameless, above reproach. Skoon, blaamloos. Kyk, vers 23, daai groot if. If, hierdie kan waar wees van jou as jy glo. If indeed you continue in the faith. As jy vashou aan hierdie Jesus, dan kan hierdie waar wees van jou. Maar die vraag is, gaan jy glo? Kyk, ons is so geneig om ons eie plannetjies te vermaak. Ons wil so graag byvoeg by Jesus. Maar ek hoop ons sien vanaand, daar is niks om by te voeg nie. Daar is niks wat jy kan byvoeg teenoor Jesus, die allerhoogste in die heelal en die allerhoogste in die nuwe skepping. Wat kan jy moontlik byvoeg by sy werk? Daar is niks nie. Sy werk is voldoende. So hou daaraan vas. Hou daaraan vas. Vanaand wil ek julle weer uitnooi, voor ons enigiets anders doen,
voor ek vir julle enigiets anders sê, voor die res van die reeks vir julle 'n klomp opdragte gee en lesse gee en application gee. Asseblief, bou op hierdie fondasie, die groot almagtige, glorieryke Jesus waaroor alles gaan. En kom en sien dat daar lek niks in jou redding as jy glo in Jesus nie. Daar lek niks. Daar's niks fout met jou. Daar kort niks nie. Alles, jy het alles in Jesus wat jou hart nog ooit kon begeer het. Hy is perfek en sy redding van jou is perfek. Kom ons bid saam. Almagtige God en Vader, U is so goed. U is so groot en U is so almagtig. Mag ons dit sien in hierdie week wat voor ons lê. Vader, dryf, laat die Gees diep in ons harte indryf. Waarvoor lewe ons? En help ons om vir U te lewe. Want U is al wat saak maak. Bid in Jesus naam alleen. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.